Die held van Lavender Hill stel die feite reg oor sy gemeenskapsbiblioteek. John Nicholson sê dit word tydelik gesluit omdat die dakstruktuur nie aan die stad se vereistes voldoen nie. Die struktuur is in 2016 deur 'n kontrakteur gebou wat beloof het alles is in orde. Maar dit was nie die geval nie. Hy is ook weg, ons weet nie waar hy is nie. En die tweede keer toe ons probeer om aansoek te doen vir 'n plan, het ons uitgevind by die stad Kaapstad, daar was nog nooit 'n plan ingegee nie, so dis nou ons dilemma wat ons insit. Nou werk stadsamptenare en skenkers saam om seker te maak alles verloop die keer vlot. Ons hoop en vertrou dat wanneer die nuwe dak op is, die nuwe plate en die nuwe struktuur, dat ons kan oorbegin met 'n nuwe biblioteek, met nuwe moed, met nuwe entoesiasme, alles nuut. En dat ons biblioteek vir die volgende 25 jaar, as dit die Here se wil is, kan ons kinders opvoeding gee met die doel dat hulle ons leiers in die toekoms is. Nicholson sê die biblioteek is noodsaaklik vir kinders van die Kaapse vlakte. So wat 50 van hulle kan hier ontspan en sommer ook iets te eet kry. Die biblioteek sal die gemeenskap in die tussentyd vanuit die kerk in dieselfde straat bedien.